Amper soos van der Hof. Al so lank met 'n Engelse offisier gepraat en hier glip ek nou uit. Maar ja, ek het my hele lewe lank in koöperatiewe bedryf spandeer. En ek het altyd my neus opgetrek vir netwerkbemarking. Totdat ek besef het, maar eintlik is dit net 'n ander besigheidsmodel. En ek dink ons almal wat besigheidsmense is, weet dat geen besigheidsmodel is perfek nie. Ek dink dit is 'n given. My groot dryf is om nie personeel te hê nie. Jammer. Almal in my besigheid het hulle eie besighede en so selfs mense in wat familie is, soos ma en dogter, kan elkeen hulle eie besigheid hê, so daar's nie konflik nie. Ek wil graag hê, kan julle vir my by show of hands vir my net wys wie van julle ken mense wat 20 en 30-jarige jong mense in hulle huis het wat nog in pa se beursie sit? Daar's een. Ek wil ten minste 30 sulke jong mense in my besigheid intrek, want hierdie besigheid is gelys op die Nasdaq al vir 30 jaar. 2. Het jy 2? Ek het al 3. Ons kort nog 27. Die voordeel is dat hierdie firma het 'n embedded personal development program wat baie belangrik is en baie goeie besigheidsbeginsels, al die goed wat ons hoofspreker vroeër van gepraat het, om baie van hierdie goed te vermy deur net dinge bietjie anders te doen, klein nuances. Dit gaan oor nuances. En dan wanneer hulle hulle eie besigheid het, hulle tweede, hulle derde besigheid, gaan hulle nie eers die harde pad loop soos wat ons almal geloop het nie. So ek het 'n baie groot passie om hierdie jong mense wat semi-schooled, schooled, college diplomas het of grade het, wat eintlik nog hoop om 'n werk te kry. Hulle weet nie wat ons weet nie. Ons wil graag daai mense kry dat hulle 'n goeie wegspringpunt kry, eerder as om te sukkel soos wat ons gesukkel het. Dis my storie. Okay.